Het jy al gewonder hoe jou lewe sou verander as jy elke dag net 'n oomblik in God se woord spandeer? Ons het al reeds meer as 800 000 mense wat hierdie jaar geluister het in hierdie program. 365 dae, een reis, een Bybel. Vir die nuwe jaar het ons 'n splinternuwe 'n oomblik in die woord, een jaar Bybel, waar jy by elke dag se teks 'n QR-kode sal vind wat jy met jou selfoon kan skandeer om saam te lees en te luister van Genesis tot Openbaring saam met my, Dr. Raymond Lombard. Ons lees en luister uit die geliefde 1953 vertaling om daagliks jou verhouding met God en sy woord te verdiep. En ja, duisende mense begin saam lees en luister op 1 Januarie 2026. Moenie agterbly nie. Plaas nou jou pre-order vir die splinternuwe 'n oomblik in die woord een jaar Bybel. Besoek gerus raymondlombard.com en kry jou Bybel hierdie Desember.